Een van ons lede by 'n tersiêre instelling het ons laat weet dat dit weer tyd is vir die jaarlikse prestasie-evaluasieproses. Sy was baie bekommerd geweest oor een van haar kollegas se prestasie. Sy was onseker oor hoe sy hierdie proses gaan hanteer. 'n Rukkie later was daar 'n valse klag van rasisme ingedien teen ons lid. Ons het toe vasgestel dat daardie kollega hierdie valse klag gaan indien het omdat hy self besef het dat sy prestasie nie op datum was nie. Hy wou haar inkleer as 'n rasis en op die einde vasstel dat sy nie vir hom die regverdige puntetoekenning sal gee vir sy prestasie nie. Ons het die lid bygestaan en al die formele prosesse saam met haar hanteer. Ons het die nodige vergaderings en gesprekke met HR gereël en die klag is toe teruggetrek. Soos jy kan sien, jong werkende, is dit baie belangrik dat jy bewus is van jou regte. Daar gebeur elke liewe dag ietsie wat buite jou beheer is en waaroor jy nie soveel kennis dra nie. Daarom wil ek jou uitnooi, reik uit na solidariteit toe, reik uit na ons span toe. Ons is hier om jou te help.